Hi julle, welkom terug by nog 'n episode van Dip Donderdag saam met Parkers Fishing Grotto. Hi julle, welkom terug by nog 'n episode van Dip Donderdag saam met Parkers Fishing. Mense, hierdie week bespreek ons vir julle 'n baie unieke gear, Special, Wintergreen of Stuttafords. Al drie het dieselfde element, is 'n lekker oliebasis en vir een of ander rede werk hierdie geure baie mooi as die seisoen begin draai. So kom ek wys gou vir julle hierso. Kom ons begin by Stuttafords van Supercast. Hulle het hom in 'n bol dip, lekker dik. Hulle het hom in 'n spray. Hulle het hom in 'n konsentraat en in die konsentraat het jy twee. Jy het 'n Stuttafords Original, Stuttafords ou en gewone Stuttafords. Die enetjie is nou 'n oliebasis. By hom Lucky Louis het ons 'n baie lekker F250, mense. Ek weet nie of julle kan sien, hy mooi rooi oranje kleur, baie baie nice sterk wintergreen. Dan het ons vir julle Jessic. Jessic se oorspronklike naam was Jinx geweest, so mense, as julle Jinx soek, hy's nou Jessic, dieselfde produk, baie sterk fluorescein en jy kan eintlik haal so die oliebasis sien van hom. Simplicity se wintergreen. Ons het Stuttafords van Champion Baits. Baie nice, baie goedkoop dip ook, maar die kwaliteit is fantasties. Kyk hoe mooi is daai kleur. Kyk hoe mooi skud daai olies daardeur. En dan natuurlik ons eie Suspect van Class Catch, ontwikkel en getoets in die Oranje Rivier. Mense, wat ek gewoonlik hierdie mee kombineer, is met piesang. By een of ander rede werk hy baie lekker met piesang. So jy sit jou wintergreen basis op die bol, jy sit jou piesang saam en dan vat jy jou vingertjie en dan vryf jy hom deur mekaar en dan werk dit baie goed. So daar sê julle, dis hierdie week se geure. Volgende week bespreek ons 'n ander geur vir julle.